Toe ek 'n kind was. Toe ek 'n kind was, het ma delphiniums in haar tuin gehad en pryse op die landbouskou gewen. Roosbome onderkant die grasperk. Op 'n dag het sy met 'n persroos daar aangekom en ons was in vervoering, 'n persroos. Nooit gedink 'n mens kan 'n persroos kry nie. Wanneer jy by die tuinhekkie ingekom het, het daar twee loekwartbome aan weerskante van die paadjie gestaan. Daar het ons al ons balanseervermoëns gebruik om by die soetste van die soetstes uit te kom. Direk langs hulle het die frangipani hoog gegroei, gepronk. Sy sagte reuk kon jy diep inasem, jou oë toemaak en in jou geestesoog jou bruidsruiker sien as jy eendag sou gaan trou. So romanties. Die katjiepiering en die Magnolia fuscata het gekompeteer wie se reuk die langste in die lug hang. Dalk was dit die katjiepiering, want die soet reuk het jou al onder by die loekwartbome kom haal. Heel oordadig, en tog is ek vandag nog steeds so lief vir 'n katjiepiering. Die reuk vat my ver, ver terug toe ek nog 'n kind was. Die Magnolia fuscata was 'n half skaam blommetjie, maar as jy jou neus tussen die blare indruk, dan is die geur hemels. In die skemeraand het sy reuk die hele struik omvou. Terwyl ek skryf, dink ek daaraan dat 'n aangename geur die gaste reeds by die tuinhekkie kom haal het en al die pad vergesel het tot by die voordeur. Het ma dit so beplan of het dit maar net so uitgewerk? Soos baie ou huise het ons huis ook 'n hoë stoep gehad met halfmaantrappe wat jou tot by die voordeur lei. Die huis was des jare 'n plaaskooltjie. En op hierdie trappe het ons menigmaal klippieskool gespeel. Die Cup of Gold en die diep pink bougainvillea het weelderig tot bokant die stoepmuurtjie uitgetroon. Hulle was nie suinig om te blom nie. Aan die ander kant van die trap in die hoek het die maroon prunus statig gestaan. Net langs hom was die marmeladebos. 'n Mens moet seker so 'n struik in jou tuin plant as jy op 'n sitrusplaas bly. Reg agter was 'n rietdak tuinhuisie. Ons het sommer altyd gepraat van die somershuisie. Daar's 'n pret daar gehad met popspeel. Oor die somershuisie se dak het die blou reën jaar na jaar sy trosse blou blomme baldadig uitgestoot. Aan die buitekant van die blomtuin het die vyebome, perskebome, pomelobome en nog ander alles omarm. Ons het vrot eier en wolf wolf hoe laat is dit op die grasperk gespeel. In ons tienerjare het ons saans op ons rug gelê en die helder sterre in die hemelruim bewonder. Wie sou eerste 'n satelliet sien of 'n verskietende ster? Sou ons dalk die Bethlehemster ook sien as ons duisende jare terug geleef het? Dit was toe dit nog veilig was. Baie hittige aande het ons almal buite op die grasperk geslaap. Lugversorging was volksvreemd. Wanneer ons wel op 'n warm somersaand in die huis geslaap het, het pa 3 uur soggens die deure oopgemaak sodat die koelte kan inkom. Dis toe dit nog veilig was. Vandag staan my katjiepiering klein en gewillig om te groei in 'n pot op die stoep. Wanneer hy sy eerste blom stoot, sit ek dit in 'n blompotjie in die voorhuis soos ek gemaak het toe ek nog 'n kind was.